Julle, vandag wil ek een of twee goed met julle deel van spesiale bestanddele wat in my kombuis is. Goed waar sonder ek nie kan kook nie. Asyn. Wat 'n ongelooflike produk. Ons ken almal die ou bruin asyn wat uit ons ouma se ma se kombuise gekom het. Iets eenvoudig soos 'n rooiwyn asyn. My gunsteling ding wat ek gebruik meeste van die tyd is sherry asyn. Dan is iets baie uniek en interessant, iets wat uit 'n spesifieke area van ons land kom, uit die Wes-Kaap, uit 'n fynbos asyn en dan iets reg spesiaal, 'n 30 jaar oue asyn wat ongelooflik is. Dit bring soveel geur, soveel soort van na dis toe wat jy uit een bottel uit kan kry, verskillende smake. Dan 'n ander ding is 'n goeie olyfolie en verskillende olyfolies. Daar's soveel geure, daar's soveel smake in olyfolie wat iets unieks na 'n dis toe bring. Speserye, ek noem hulle die warm speserye, gerookte paprika, komyn, 'n wit peper, iets wat as dit reg gebruik word, reg 'n unieke smaak na 'n dis toe kan bring. En dan is ek baie ek hou van 'n goeie knoffel en eie sout. Ek dink veral as jy buitekant is en jy kan nie altyd vars produkte in hande kry nie, is dit definitief iets wat unieke geur bring. En natuurlik as 'n chef kan ek nie sonder botter werk nie. Weer eens, ek dink botter is net daai een ding wat 'n dis na 'n volgende vlak toe vat. So, gaan kry 'n paar van hierdie bestanddele, hou dit in jou huis en ek dink dit gaan vir julle ongelooflike nuwe goed leer hoe om te kook met baie baie min speserye en bestanddele.